Ons gaan begin met 8 kettingsteke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Glipsteek om 'n ring te vorm. En binne in die ring gaan ons 16 kortbene maak. Ons begin met 1 kettingsteek en dan 1, 2, 3, 4 tot by 16. Ons sluit hierdie ring met 'n kettingsteek en dan ons tweede ry wat ons gaan doen. Ons gaan 1, 2, 3 kettingsteke maak vir die eerste langbeen. Dan gaan ons 1, 2, 3, 4 kettingsteke maak. En dan gaan ons daai in oorslaan en ons gaan in die volgende ene 'n langbeen maak. En dan weer 1, 2, 3, 4 kettingsteke en 1 oop en 'n langbeen. Hou aan en voltooi. Daar moet 8 gaatjies wees. Ek kom nou terug na u toe. Ons gaan die laaste 1, 2, 3 en 1, 2, 3 en 'n glipsteek maak. Ek maak in die laaste ene 3 glipsteke, want daar is nou 1, 2, 3, 4. Goed, ons volgende ry is 1 kortbeen in die spasie, dan 1 halwe langbeen, dan 1 langbeen, dan 1 dubbel langbeen, een langbeen, een halwe langbeen en een kortbeen. Hierdie voltooi u in elke spasie. Ek gaan dit nog een keer doen. Dis een kortbeen, een halwe langbeen, een langbeen, een dubbel langbeen, een gewone langbeen, een halwe langbeen en een kortbeen. Voltooi nou tot reg rondom. Ons is nou aan die einde van ronde 3. Ons gaan afsluit. Ons druk daarin en glipsteek.
Wat ons nou nodig het is om 4 langbene vir die eerste dubbel langbeen vervanging te doen. So ek gaan 1, 2, 3, 4 kettingsteke maak. Dit tel as my eerste dubbel langbene. En dan gaan ek 1, 2, 3, 4, 5 kettings maak. Ek gaan 1 kortbeen in die langste dubbel langbeen van die vorige rij maak. Dan gaan ek weer 1, 2, 3, 4, 5 kettings maak. En in die volgende dubbel langbeen weer my kortbeen. Nou is het weer 1, 2, 3, 4, 5, dubbel langbeen tussen die blare. En 1, 2, 3, 4, 5, en weer in die langste ene, een kortbeen. 'N herhaal nou weer met 1, 2, 3, 4, 5, en kortbeen, en nou gaan ons weer 'n dubbel langbeen maak om die volgende hoek te maak. 1, 2, 3, 4, 5, en dan weer 5 kettings, kortbeen, en 5 kettings, maak nou weer hierdie hoek, dan weer een van hierdie en sluit die laaste hoek. Goed, ek het aan die einde gekom van hierdie rij. Ons gaan om afeindig, dus 1, 2, 3, 4 en dan 1, 2, 3 in die vierde en dan gaan ons heg. O, genade, nou wil my garing split. Ons gaan nou begin met die laaste rij. Die laaste rij, wat ons doen, ons gaan 1 langbeen maak, en om dit te doen vir die begin van die rij is 1, 2, 3 kettingsteke. In elke 5 kettingsteekspasie gaan ons 5 langbene maak. Ek begin met 1, 2, 3, 4, 5. In die kortbeen gaan ons ook 'n langbeen maak. En dan weer 5 langbene in die volgende spasie, 1, 2, 3, 4 en 5. Ons gaan in die kortbeen 1 langbeen maak. Oeps, skies.
Dit is baie moeilik hier om die camera in. En dan 5 langbene hier ook. Ek sal nou wys hoe maak ons die hoek. 1 2 3 4 5 Nou in hierdie dubbel langbeen in die hoek gaan ons 1 langbeen werk dan 1 2 3 kettings en in dieselfde ene gaan ons weer 'n langbeen werk. Nou gaan ons net aan. 5 kettings, weer 5 kettings en weer 5. En ons het nou aan die einde van die laaste ry gekom. Ek gaan hier net wys hoe om af te eindig. Ek gaan 1 langbeen daar maak en 1 2 en dan in die boonste kettingkie gaan ons deurhak en daar sê die lappie is klaar gereed vir afeindiging. Baie dankie dat jy gekyk het. As jy van die DVD gehou het, sal jy asseblief die like knoppie druk. Baie dankie.